Ek wil vandag gesels met jou oor iets wat baie mooi en sinvol en betekeniswaardig in ons lewe is. En 'n groot voorreg om dit te kan hê, en dit is Jesus wat ons as sy vriende noem. Hy sê in Johannes 15 vers 15 die volgende: Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Een ding wat ons moet onthou, Jesus is nie sommer enige ou nie, met alle respek gesê. Hy is nie hier en jou nie. Hy is die Seun van God. Hy is die Almagtige. Hy is die Skepper. Hy is verhewe bo almal en alles. Dis maak het om aanbiddingswaardig. Al die mooie woorde in hierdie wêreld doen het nie reg om te kan beskryf wie en wat hy is nie. En tog noem hy ons sy vriende. Wat 'n groot voorreg is dit nie om 'n vriend genoem te word van die Allerhoogste nie. Maar sy vriendskap is nie soos ons vriendskappe nie. Sy vriendskap is betroubaar, want dit is nie gekoppel aan menslike faktore, menslike vermoëns en menslike emosies nie. Nee, dit is heel iets anderste. Dis maak het sy vriendskap heel iets anders, dis heel ander soort van vriendskap. Want jy sien, ons vriendskap is gekoppel aan faktore, goed wat ons wil hê uit mense uit, sekere standaarde, sekere emosies, en so kan een mens 'n klomp goed noem, waaraan ons vriendskap koppel. Maar sy vriendskap word gekoppel nie aan hierdie menslike soort van goed nie. En standaarde nie. Maar sy vriendskap sluit selfs die minderwaardiges in. Die wat ons nie dink is goed genoeg om 'n vriend te wees nie. Die uitgeworpenes in die samelewing sluit hy in as vriende. So hy nooi vir ons, almal van ons, om 'n vriend van hom te kan wees. Maar wees jy 'n vriend van hom? Wees jy die een op wie hy kan staat maak, op wie hy kan vertrou, met wie hy 'n pad saam met jou kan stap? Dis 'n ware vriend. En wees jy so 'n vriend vir die koning van die konings? Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u vriendskap, u grootheid, wat in ons lewens kan manifesteer deur u liefde wat u aan ons vertoon, omdat u ons beskou as u vriende. Help ons om goeie vriende van u te wees, want ons het so tekortkominge in ons menslikheid dat ons God nodig het om werklik waar mense kan wees om as 'n ware vriend op te tree. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.